Vermenigvuldig. As ons werk met vermenigvuldig, dan is hierdie 'n metode wat nogals vir jou lekker kan werk. Kom ons kyk. Jy gaan 'n som kry en jy gaan daai twee getalle wat jy kry neerskryf. Jy gaan 'n lyn trek en jy gaan 'n maalteken maak. OK. Daai behoort almal te kan doen. So dan begin jy onder in die hoekie. Ons begin altyd in hierdie hoekie. So in hierdie som se geval is die hoekie nou 'n 9. So die 9 gaan kuier by die 7. Nou dis 'n maalsom, so natuurlik gaan ons moes dan nou die 7 en die 9 met mekaar maal, vermenigvuldig. So 9 maal 7 is 3 en 60. Kyk waar Berek hy 6. Dan gaan die 9 by die 5 kuier. 9 maal 5 is 45 plus daai 6 wat ek nou geber het, is mos dan 51. Daai 5, hier is nou nie 'n plekkie vir hom om hom te bere nie. So dan gaan skryf ek hom maar net langsaam. OK. Nou hierdie 3 wat jy hier sien, is mos eintlik nie 'n 3 nie, dis mos eintlik 30, want dit is mos 39. So 30 het mos 'n 0. Daai 0 staan mos hier agter die 9. Ons kan hom net nie sien nie. So daai 0 gaan ons nou hierso skryf. Dis daai 30 se 0 wat ons hierso skryf. OK. Dan gaan die 3 ook by die 7 kuier. Onthou, ons werk van regs na links. So ons gaan eers na die 7 toe, dan na die 5 toe, van regs na links. So OK, ons sê 3 maal 7 is 21. Kyk waar bereik daai 2. Dan gaan die 3 na die 5 toe. 3 maal 5 is 15 plus daai 2 wat daar bo staan is 17. Hoekom moet ek dan nou nie hierdie 1 ook hier ergens gebeere nie? Want daar is nie getalle om hom by te bere nie, so ek sit hom hier langsaan. OK, nou het ek 2 antwoorde. So jy het nou al klaar 2 punte in jou toets gekry. Dan trek jy weer 'n lyn, dan plus jy daai 2 antwoorde bymekaar. En as jy hulle bymekaar plus, dan is 3 plus 0 3. 1 plus 1 is 2. 5 plus 7 is 12. Kyk waar bereik hy 1 en 1 plus 1 is weer 2. So my antwoord gaan wees 2223. Vir hierdie som gaan jy net saam in 3 punte kry. 2 vir daai middelste 2 antwoorde en dan vir die finale antwoord nog 'n punt. OK, kom ons maak die getalle so klein bietjie groter. Onthou die metode werk presies dieselfde. Ons werk van regs na links. Jy skryf jou twee getalle wat hulle vir jou gee, trek 'n lyn, maak 'n maal. Ons begin altyd in die hoekie onder. So in hierdie geval is die hoekie nou 'n 3. Altyd in hierdie hoekie begin ons. OK? Dan sê ons die 3 gaan eers na die 2 toe. 3 maal 2 is 6. Dan gaan die 3 na die 5 toe en 3 maal 5 is 15. Kyk waar werk hier 1. Dan gaan die 3 na die 6 toe. 3 maal 6 is 18 plus daai 1 is 19. OK, wie kan onthou wat moet ek nou doen? Ja, jy is reg, ons moet die 0 onthou. Daai 0 is mos nou eintlik daai 4, is mos nie 4 nie, is mos 40 en dis 40 se 0 wat hierso staan. Goed, so die 4 gaan eers na die 2 toe. Onthou ons werk van regs na links, so hy gaan eers na die 2 toe. En 4 maal 2 is 8. Dan gaan die 4 na die 5 toe. 4 maal 5 is 20. Kyk waar bereik die 2. Dan gaan die 4 na die 6 toe. 4 maal 6 is 24 plus daai 2 daarbo is 26. Nou het ek mos twee antwoorde, so ek trek weer 'n lyn, maak my plus en ek sê 6 plus 0 is 6. 5 plus 8 is 13, 1 plus 9 is 10. Hier kyk waar bereik hulle presies soos 'n gewone plussom. 1 plus 1 plus 6 is 8 en ek bring my 2. So my antwoord gaan wees 28036. OK, kom ons maak hy getalle nog 'n bietjie groter. Ons skryf die twee getalle wat hulle vir jou gee. Jy trek 'n lyn, jy maak 'n maal. Ons begin altyd in die hoekie onder. Onthou, altyd in die hoekie. In hierdie geval is die hoekie nou 'n 5. Ons werk van regs na links, so die 5 gaan eers na die 5 toe. 5 maal 5 is 25. Dan gaan die 5 na die 1 toe. 5 maal 1 is 5 plus daai 2 is 7. Dan gaan die 5 na die 4 toe. 5 maal 4 is 20. Dan gaan die 5 na die 7 toe. 5 maal 7 is 35. Plus daai 2 is 37. Kyk, waar sit ek die 3? Onthou nou, hierso is die volle maatjie langs aan nie, so ek bær hom hier langs die 7. Goed. Nou gaan ons wat moet ek onthou? My 0. Goed, dan gaan die 3 na die 5 toe. 3 maal 5 is 15. Dan gaan die 3 na die 1 toe. 3 maal 1 is
3. Maar hoekom het ek nie nou geskryf 3 nie? Want ons het mos daai 1 wat ons al bo gewer het bygeplus. Ons het gesê 3 maal 1 is 3 plus daai 1 is 4. Nou gaan die 3 na die 4 toe. 3 maal 4 is 12. So ons skryf 12. Kyk waar werk die 1. Dan gaan die 3 na die 7 toe. 7 maal 3 of 3 maal 7 is 21 plus daai 1 is 22. Nou het ek mos my twee antwoorde, so ek trek 'n lyn, ek maak my plus en ek doen my plus som. 5 plus 0 is 5. 7 plus 5 is 12. 1 plus 4 is 5. 7 plus 2 is 9. 3 plus 2 is 5 en die 2 kom saam. En daar's my antwoord. Nou maak ons dit nog groter. Alrite, ons skryf weer my twee getalle. Dit bly gelukkig dieselfde. Jy skryf elke keer die twee getalle. OK, dan trek jy 'n lyn netjies met 'n maalsommetjie teken daar en ons begin altyd in die hoekie. Dit maak nie saak hoe groot daai getalle word nie. Ek begin altyd in hierdie regterkantste hoekie hieronder. OK, so in hierdie geval is my hoekie 'n 7. So die 7 gaan eers na die 9 toe, want onthou ons werk van regs na links. So 7 gaan na 9 toe. 7 maal 9 is 63. Dan gaan die 7 na die 1 toe. 7 maal 1 is 7 plus daai 6 is 13. Dan gaan die 7 na die 3 toe. Nou 7 maal 3 is 21 plus daai 1 daarbo is 22. Dan gaan die 7 na die 2 toe. 7 maal 2 is 14 plus daai 2 is 16. OK. Nou, wat moet ek onthou? My 0. OK. Nou gaan ek met die 5 werk. Die 5 gaan nog steeds eerste na die 9 toe, want ons werk van regs na links. So die 5 maal 9 gaan wees 45. Dan gaan die 5 na die 1 toe. 5 maal 1 is 5 plus daai 4 daarbo is 9. Dan gaan die 5 na die 3 toe. 5 maal 3 is 15. En die laaste gaan die 5 na die 2 toe. 5 maal 2 is 10. Plus daai 1 daarbo is 11. Nou is ek nou klaar. Want ek het dan nou twee antwoorde. Nee, ek is nog nie klaar nie, want in hierdie som is daar 3 getalle hierso. So dit beteken as daar 3 getalle is, dan moet hier 3 antwoorde wees. So ek moet nog iets met hierdie 3 ook doen. Nou, daai 3 is mos eintlik 'n 300. Eintlik staan hier mos 357. So dit beteken daai 300 het mos 2 nulle. So dan gaan ek mos nou 2 nulle moet gaan neersit. En dan kan ek begin. Nog steeds presies dieselfde. Die 3 gaan ook eers na die 9 toe, van regs na links. So 3 maal 9 is 27. Dan gaan die 3 na die 1 toe. 3 maal 1 is 3 plus daai 2 daarbo is 5. Dan gaan die 3 na die 3 toe. 3 maal 3 is 9. En laaste gaan die 3 na die 2 toe. 3 maal 2 is 6. En dan trek ons 'n lyn. Ons het mos nou ons 3 antwoorde. Ons skryf nog steeds 'n plus teken. En dan sê ons 3 plus 0 plus 0 is 3. 3 plus 5 is 8. 2 plus 9 plus 7 is 18. 1 plus 6 plus 5 plus 5 is 17. 1 plus 1 plus 1 plus 9 is 12. 1 plus 1 plus 6 is 8. En daar's my antwoord. OK, so as jy mooi onthou, ons begin in die regterkantste hoekie onder en hy gaan altyd eers op na die regterkantste getalletjie hier en dan na almal toe en so ook hierheen ook regs soontoe en dan weer hierheen regs en soontoe en jy werk mooi rustig en jy werk mooi stadig. Dan gaan hierdie vir jou baie maklik wees. OK, geniet dit.